Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is die Here wat hemel en aarde geskape het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die kragtige werking van die Heilige Gees in hierdie oggend in ons midde. Amen. Ek gaan u nooi by hierdie geleentheid om saam met my die woord van die Here oop te maak, terwyl ons harte ingestem is om sy woord te ontvang. Dit was nou lekker om vir 'n slag 'n bietjie al die ou hallelujahs te sing, soos julle nou gehoor het, en daarin ook ons hart instem vir die woord van die Here. Ons gaan saam lees Psalm 25, en ek wil net so bietjie gou net bietjie agtergrond skets. Nie oor die psalm nie, maar net so bietjie rondom dit wat ek met u gaan deel. Het is altyd kosbaar hoe die Here werk en hoe die Here stuur. Terwyl ek voorberei het vir hierdie boodskap, dis nou eindelijk 3 boodskappe, die volgende 3 sondae. Terwyl ek daarvoor voorberei, het dit my hart geweldig aangegryp. Dit het ek nou vandag ook met julle gaan deel, en ek begin nou morgenoggend, is dit nou weer die ronde by die radiostasie, so morgenoggend tot en met sondag aand, al die uitsendings in die oggend, 8:30, en dan nou in die aandese kant, sondagoggend en aand. So bid asseblief ook daarvoor, en dit wat ek hier hanteer in die volgende 3 sondae, gaan ek nou so bietjie in 'n korter weergawe by die radiostasie hanteer. En dis oor die mag van eensaamheid. En dis toch iets wat ons allemaal raak, ongeag ons ID-nommers. En dis iets wat geweldig toeneem in die samelewing waar ons ons bevind. So bid asseblief ook daarvoor, en bid ook vir die uitsendings by die radiostasie, en jy is meer as welkom om ook van jou koneksies wat die Here dalk op jou hart druk, dat hulle daarin kan deel. Hy het nie nodig om hier te bly om op die radio te luister nie, ons is lang al nie meer by die ou dae van die draadloos nie. So jy laai die app af, die toep, vir die wat ingesteld is op Afrikaans, jy kan op hulle website ook inskakel, so elke radiostasie het deesdae wêreldwyd luisteraars. So, Radio Rosestad staan op hierdie stadium op so 45.000 luisteraars. En hulle is oor die wêreld versprei. So, as jy die reeks vir iemand wil aanstuur, in die geval hier by die kerk, is dit nou op YouTube en op Facebook en op WhatsApp en op Webwoord, maar ook vir andere wat dan op die manier wil inskakel. Hulle kan het ook aflaai van die radio, by die radiostasie, of hulle kan lewendig inskakel. So, die radiostasie is ook nou al so. So, ek kan ook nou nie meer net daar gaan sit as ek lus kry nie, want die ouwe inskakel in, en die ou daar is het net een microfoon hier voor jou, en jy gaan aan. En deze daar is het net kameras om jou, jy voelt soos een krimineel. So, en die ouwe skakel van buiten af in, en hulle kan sien wat in die atelier aangaan. So, dit is nou nie aldag wat ek nou bietjie reklame werk doen vir die radiostasie nie, maar dit is 'n besondere geleentheid om die woord uit te dra, en om ook daarin te deel. So, bid ook saam met ons daarvoor. Ons lees saam Psalm 25 vers 1. En let op terwyl ek lees, terwyl ons nou oor eensaamheid gaan praat, en dan kyk jy vir my watter kenmerke sien jy raak in hierdie psalm rondom eensaamheid. Dis 'n psalm van Dawid, tot u o Here hef ek my siel op. My God, op u vertrou ek, laat my nie beskaamd staan nie, laat my vyande oor my nie juig nie. Ja, almal wat u verwag sal nie beskaamd staan nie. Hulle sal beskaamd staan wat trouwelus handel sonder oorsaak. Here, maak my u weë bekend. Leer my u paaie. Lei my in u waarheid.
en leer my, want U is die God van my heil. U verwag ek die hele dag. Dink aan my, dink Here aan U barmhartigheid en U goedertierenhede, want die is van ewigheid af. Vers 7. Dink nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie. Dink aan my na U goedertierenheid. Om U goedheid ontwil, o Here. Die Here is goed en reg. En daarom sal hy sondaars leer aangaande die weg. Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer. Al die paaie van die Here is goedertierenheid en trou vir die wat sy verbond en sy getuienisse bewaar. Om U naam ontwil, Here, vergeef my ongeregtigheid, want dit is groot. Wie toch is die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Hy self sal vernag in die goeie, en sy nageslag sal die land besit. Die verborgenheid van die Here is vir die wat hom vrees, sy verbond om hulle dit bekend te maak. My oë is aldeer op die Here, want hy sal my voete uit die net uitlei. Wend U tot my en wees my genadig, want ek is eensaam en elendig. Die benoudhede van my hart is wyd uitgestrek. Lei my uit my angste. Aanskou my elende en my moeite en vergeef al my sondes. Aanskou my vyande. Hulle is talryk. En hulle haat my met 'n gewelddadige haat. Bewaar my siel en red my, laat my nie beskaamd staan nie, want by U skuil ek. Laat vroomheid en opregtheid my bewaar, want U verwag ek, o God. Verlos Israel uit al sy benoudhede. Net tot sover uit die kosbare woord van die Here. Kom ons gaan net so sit en dan gaan ons die seën van die Here vra op die bediening van sy woord. Here, wanneer ons vanmôre voor U stil word, in tereg met die voetum, die gebed van ons hart uitgespreek, ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? En ons sien dit in hierdie nood van Dawid in hierdie psalm. En nou kom bid ons, Here, dat U U woord vanmôre sal kom oopbreek. Hier sit vanmôre 'n gemengde gehoor voor U met 'n wye verskeidenheid ID-nommers. En ander mense wat inskakel en hulle wat nog hierna gaan luister. En ons kom bid vanmôre vir elke een se behoefte, vir elke een se nood, dat U deur die werking van U Gees dit sal kom aanspreek. En ons kom vanmôre en ons kom roep in ons nood na U toe. En dan sê daardie Psalm 121, my hulp is van die Here wat hemel en aarde geskaap het, en U het ons, een weinig minder as die engele gemaak. U het ons na U beeld geskaap. En daarom stel U intens in ons belang. En daarom kan ons nou met vrymoedigheid sê, spreek Here, U diensknegt en U diensmaagd, luister. Amen. Hierdie skrifgedeelte in Psalm 25 wat ons met mekaar saamgelees het, kon U nou duidelik die woorde daar optel in vers 16 en 17 ons teks van oordenking. Wend U tot my en wees my genadig, ek is eensaam en elendig. Die benoudhede van my hart is wyd uitgestrek, lei my uit my angste. Die gedagte wat ek graag met U wil deel in die volgende hopelik drie geleenthede
wil ek graag met u praat oor die mag van eensaamheid. Iets wat die Here sterk op my hart afgedruk het en waaraan ek ook in hierdie tyd wat nou voor lê, tyd mee spandeer en moet spandeer rondom hierdie belangrike saak. Die mag van eensaamheid. En hierdie psalm is verweef van al die belewenisse in Dawid se eensaamheid, terwyl hy op vlug is, terwyl hy omring is deur sy vyande, en tog voel hy so alleen. En ons wil graag hierdie woord met jou kom deel oor hierdie baie, baie belangrike saak. En wat vir my opvallend is, terwyl ek nou opgelees het en voorberei het hiervoor, hoe geweldig daar uit alle vlakke van die professionele samelewing, of dit nou sielkundig is en of dit nou die mediese lyn is, maak nie saak watter kant nie, hoe daar heen gewys word na die oorsprong van soveel probleme, lichamelike probleme, sowel as geestelike probleme, wat sy oorsprong het in eensaamheid. Nou kom ek demonstreer dit nou sommer, of nie demonstreer, ek gaan bietjie sukkel daarmee, laat ek het illustreer. Druk ek my nou hier verkeerd uit. Laat ek dit net illustreer, en ons begin by die begin, die eerste tekens van eensaamheid. En dit mag nou bietjie sensitief wees. Maar julle kan nou elk in julle gedagtes laat loop, en een voorbeeld gaan uithaal in jou eie beweegarea. Die eerste tekens van eensaamheid is die bederfde babiekie. Wat maak die manager as jy hom neersit? Hy het kleintjie skree, want hy wil nie alleen wees nie. En hy skree of hy een of ander ergere kwaal onderlede het tot jy hom optel, dan gaan hy net daar in silent mode. En ek wil net vir jou hierdie prentjie skets deur die lewe. En nou pik ek op geen ouderdomsgroep nie. Kom ons by die kleuters en hulle beleef eensaamheid. Dan het julle allemaal nou al hy prentjie gekry van hy kind wat hom so vip en hy gaan sit daar in een hoek en hy trek sy die kop so op en hy sit sy arm so om sy knie en hy saak sy kop en hy sit so op. En as jy vir hy kleintjie vraag wat is fout, dan sê hy, niemand wil met my speel nie. En as hy bietjie groter is en jy vraag vir hom, wat sit jy so, wat is jy fout, wat is jy so dikbek? Ek het nie een maaikie nie. As hy nog groter is, en hy gaan in sy tienerjare, en hy kap hy eensaamheid, dan sê hy, niemand is lief vir my nie, niemand verstaan my nie, niemand wil my heen nie. En so gaan het aan, deur die jare, tot jy nou oud genoeg is, dan sê jy, ek is ook net oorals in die pad. En nou wil ons na herring hier gaan. En ons word weer net soos 'n stout kind. Want die siklus maak sy draai. So het is voor die hand liggend. Niemand wil eensaam wees nie. Nou sê die skrif in Genesis 2:18. God het gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. God het ons mekaar mense gemaak. Deur ons lewensproses groepeer ons in groepe. Daai kleuters as hulle saam speel, voel hulle baie vinnig uitgestoot. Hulle is baie sensitief. As jy oud genoeg word, dan word jy weer so. Dan word jy weer baie sensitief. En as jy nou in hierdie middelgroep inbeweeg,
En jy is nou in jou tienerjare en jy is nou uit jou tienerjare uit, dan word jy soos 'n tropdier. Hulle beweeg in groepe saam, want hulle wil nie alleen wees nie. Hulle gaan ook nêrens na 'n funksie toe alleen nie. As hy uitgenooi word vir 'n funksie, is hy die eerste in sy gedagtes, wie vat ek saam? Ek kan eers alleen matriek afskei toe gaan nie. So dis deel van ons systeem, want God het ons so gemaak om nie alleen te wil wees nie. Maar toch kan alle type mense eensaamheid beleef. En ek gaan nou eers 'n bietjie oor die praktyk praat en dan gaan ons na die skrif toe beweeg. Eensaamheid vra nie persoonlikheid nie. Hy het nie een of ander type persoonlikheid wat hy nou verkies bo die ander en hy gryp hulle aan nie. Hy het ook nie een of ander beroep wat hy uitkies. En daai ouens is geweldig eensaam nie. Nee. Dit tref almal. Eensaamheid is 'n mag wat uitgeoefen word op alle vlakke van die samelewing. En daar is baie statistiek wat hierdie goed kan staaf. Dis vir my baie interessant. In alle kulture en reg oor die wêreld is daar nou al geweldig baie navorsing gedoen oor die geweldige invloed wat eensaamheid in mense se lewens het. Begin my om 'n paar geleenthede met jou te skets om hierdie ding net verder in te kleer en dan gaan ons nou 'n bietjie daarvan afstap. By geleentheid 'n klompie jare terug het ek in die gemeente 'n enkel lopende dame of ek het 'n enkel lopende man in die gemeente en in 'n ander gemeente weet ek van 'n enkel lopende dame. En ek het so my verwysingsraamwerk hierdie twee so bekyk sonder dat hulle van mekaar weet. Ek sien, en so reel ek nou 'n koffie af, en daai twee vat vlam net daar, dap! Ek kon maar net gesê het, hallo, daar is daar en ek loop. So kom het nou by hulle troue. Die troukaartjies wat uitgaan is in die vorm van 'n koerant. En hierdie hele koerant is nou die uitnodiging en so gaat hy nou aan. En aan die agterkant van die koerant is nou al hierdie klein kolommetjies advertensies. Hulle het nogal baie moeite gedoen met die besigheid. En daar was nou die bloemiste se advertensie daar op. En almal wat nou op een of ander manier 'n rol gespeel het, en julle weet mos nou wat kos het nou deesdae om te trou, en almal wat nou 'n rol gespeel het om iewers te iets uit hierdie deal uit te maak, se advertensie is daarin. En so het hulle nou hierdie goeie advertensie. En toe ek die ding sien, het hulle nou een of ander opsitkers advertensie daar gemaak en my naam nou daar gesit en ek was hoogs ontstoke. Ek sê vir julle, kan ons nie dit doen nie. En julle het nie net voor die tyd gesê en dat ek vir julle gesê, haal hom uit. Nee man, dis nou so en hulle glo nou, jy weet, ek het nou iewers van bo af een of ander touch daar gekry. Ek sê vir hulle, nee, jy kan nie dit doen nie. Maar so is het nou gedoen. En, nou moet ek nou maar oor het kom en klaar kry, want ek meen, daai kaartjies travel die wêreld vol. En as ek vat hoeveel enkel lopendes my in desperaatheid gebel het, wat my van geen kant af ken nie. Ek onthou een dag ry ek van Sekunda af Pretoria toe. Ek is net uit die dorp uit, toe lui my foon. Is dit 'n enkel lopende vrou. Sy praat daai foon se battery flat tot in Pretoria. En hoe meer ek vir haar probeer sê, luister, daai was net 'n grappie. Sy gooi hom. En dit was nie die enigste nie. En dis die noodroep om los te kom van die mag van eensaamheid. So hou ek 'n kamp, 'n gesinskamp, paar jare later,
En ons reël iets vir die hele gesin en so reël ek 'n romantiese aand vir die paas en die maas en die jong mense maak die kos en hulle is die kelners en so reël ek iets vir almal. En ek word oorweldig deur die enkellopenis wat vir my laat weet, ek as 'n enkel ouer, ek gaan nou nie daar tussen daai klomp lovey-dovey sit nie. Is daar nie iets anderste wat ek kan reël vir die enkellopen? En toe moes ek nou 'n plan B maak. Terwyl die kappels nou daar met die romantiese aand nou bedien word, moes ek nog 'n ding reël wat daai enkellopen is. Dis die nood. En nou het ek nie eers nodig om vir jou te verduidelik soos mense ouer word en hoe die eensaamheid hulle beetpak nie. En die mooi van die skoonheid van die jeug. Hulle is nooit alleen nie. Al is hulle nie in 'n verhouding nie. Hulle altyd in 'n groep. Want niemand wil alleen wees nie. Die hartseer is dat mense selfs binne huwelike alleen kan wees. Hoeveel keer het ek het al gekry? Waar die vrou in trane vir verduidelik vanavond as ons gaan slaap, dan loop die trane oor haar wange en sy lê in eensaamheid hier langs haar man en hy snork soos 'n lorry wat haar van haar aftrane afkom. Hy het nie een saak nie. En sy moet onder die gekreun van sy gesnork, moet sy in die slaap probeer raak terwyl die trane loop, totaal eensaam. Hoeveel jong mense en kinders bly in die selle huis saam met hulle ouers? En dat die kinders al hoeveel keer vir my vertel, daar is niks in die huis nie. Daar is geen verhoudings nie. Ons is eensaam. Ja, jy kan tussen mense wees elke dag, heel dag. Jy kan in die skares wees. En jy kan eensaam wees. 'N geweldige, slegte plek om te wees. Nou is ons nou eers klaar met al die stories. Ek sal nou nog so 'n paar van hulle inkleer, probeer. Die slim mense sê eensaamheid. En ek het doelbewus vandag nie die presentation gebruik nie. Want die skrif wat ons gebruik kom uit hierdie psalm uit. Nou ons gaat net nou na die psalm toe beweeg. Die slim mense sê eensaamheid is 'n geestelike en 'n fisiese afsondering. Dis 'n innerlike gevoel van leegheid. Alles jy omring deur mense. Dis daai gevoel van ek pas nie hier in nie. Ek is nie alleen nie, maar ek is eensaam. Dis 'n pynlike, langdurige, uitgerekte gemoedstoestand. Dis daar die belewenis van. Ek het nie lus hiervoor nie. Ek het my belangstelling hierin verloor om hier te wees. Ek het my lewenslus verloor. Ek het my drome en my passie verloor. Kom ons praat net eers 'n bietjie oor die slegste deel. En ek wil dit op die manier hanteer. Kom ons praat van gedwonge eensaamheid. Gedwonge eensaamheid. Daai goed waaraan ek en jy nie 'n keuse het nie. En die eerste voorbeeld wat duidelik hier na vore kom, is waar die dood gedwonge eensaamheid bewerk. Die dood van 'n geliefde. Die dood van iemand naby aan jou. Hierdie eensaamheid kan niemand vir jou beskryf nie. Niemand kan daai leemte wegvat nie. Niemand kan dit maar net laat verdwaai nie. Dis gedwonge eensaamheid. Maar nog 'n voorbeeld van gedwonge eensaamheid is die effek wat 'n siekte toestand op ons het.
Vooral wanneer het komt bij lijden. En ziekte jou oor een periode in eenzaamheid forceer. Daar is ook ander gedwongen eenzaamhede verliezen. Als ek en jy een of ander verlies lei, van wat er aard ook al, wat ons forceer in een eenzaamheid in, of dit nou materiële verlies is, en op wat er terrein ook al. Die vierde wat soms een gedwongen eenzaamheid is, is veranderingen wat ons beleef. Kijk wat een geweldige impact het een trek op mensen om van een plek naar een volgende plek te trek. Die effect wat het op kinders het om van een school naar een ander school toe te gaan. Die geweldige impact wat eenzaamheid op hulle het. Die maas is ingestel om net elke middag te hoor, het my kind daar allemaal een baaikie gekry. Praat my kind daar allemaal met iemand by die school. Die goed het een geweldige impact. Mensen veranderen van werk. Mensen zijn werksomstandighede maak hulle eens. Ek onthou het klompe jare terug, hier tussen Kersfees en Nuwejaar toe ontwikkel ek nou een of ander tandkwaal. Nou moet ek by die spoed van Witlig by die tandarts uitkom, en die ene wat ek nou normaalweg by is, is nou nie daar nie, en ek krijg toe nou by ene opening, en ek kom daar by die tandarts in. Ek sien die man is nie lekker nie. En die werd so baie moeilik om by die tandarts een gesprek aan te knoop, ne? Want julle weet ons nou. En vraag hy, vrou, hoe verwacht jy my nou antwoord? Hy dink hy maak jou kalm om vir jou vraag te vraag, maar moet jy nou so? Hoe wil jy nou, hy moet jy allemaal antwoord? Ek sien die man is nie lekker nie. Ek vraag vir hom, op een kool toe, en wees hy spanners, hy het my mond uithaal, en ek sien, right, hier is een gap, wat ek gauw praat. Ek vraag vir hom, wat is van? Man raak bevoe. Allemaal is by hulle families. Ek moet hier. Terwijl hy patiënte het wat instroom, is hy eenzaam, want hy is weg van hulle af, by hy wie hy wil wees. Daar is nog een laaste, wat ek wil noem, daar is baie andere, gedwongen eenzaamheid, en dit is, wanneer ons selfverdediging toepas. En dit is die volgende redenasies. Ek hou van die eenzaamheid, ek is maar een alleen mens. Weet nie, ek is een introvert. Ek hou daarvan om op my eie te wees. Ek wil maar my eie ding doen. Is maar skaam. Dit klink alles baie mooi. Dit is nie die waarheid. Kom ons gaan net die laaste, ek het nog gesê die laaste, ek wil net nog ene sê. Gedwonge eenzaamheid, wanneer jou vriendekring opbreek, en recht hier die lewingsspectrum kry ons dit. Ja, gesien nou heel kleuters krokodiltrane, omdat hulle maaikie gaan trek. En in die school. En op universiteit. En by die werk. Gedwonge eenzaamheid, en so gaan die jare aan, kom ons praat oor die pensionarisse. Gedwonge eenzaamheid. Hulle levensomstandighede laat het nie meer toe dat hulle beweeglik is nie. En hulle vriendekringie word al hoe kleiner, hulle lewe nog, hulle kap nog als wildbome in hulle bos. So iewerste dan is daar nou van hulle vriende en koneksies wat nou sterf. Maar, het is nie meer moontlik dat hulle allemaal by mekaar kan uitkom nie. Ek sien mos as ek so besoek doen tussen die ouwe mense wat nie meer beweeglik is nie. Net so rikkie sy gesels, want hulle weet, hoe gaan het met daai? Hoe gaan het met daai?
Hoe gaan het met daai? Dis 'n gedwonge eensaamheid. Want hulle kan nie meer by mekaar uitkom nie. Jy bly nog in dieselfde dorp. Maar jy is nie meer in kontak met mekaar nie, of jy wil of jy nie wil nie. Dis 'n gedwonge eensaamheid. Maar die tweede deel wat ek wil deel in die tyd hardloop nou weer vanmôre vir my hopeloos te vandag. En dit is die invloed wat ons tegnologiese vordering het op eensaamheid. Nou ek sou dalk baie gemakliker gevoel het, ek dink nou daaraan as ek nou wel vanmôre 'n presentasie gehad het, dan het ek daarom beter gelyk, want het klink nou of ek nou teen alles is wat ek nou vir julle gaan sê. Die tegnologiese vordering wat ons gemaak het, speel 'n geweldige rol in eensaamheid in mense se lewens. En as ek daar klaar is, beweeg ons na Psalm 25 toe, om 'n paar voorbeelde daar gaan uithaal. Die tegnologie verbind mense aan mekaar. Ons is almal vertroud met daai woordjie connect. En dis 'n woord wat al hoe meer in die samelewing gebruik word en oral op sosiale media gebruik word. En toe COVID gekom het en die inperking sy ding gedoen het, is ons geforseer om die laastes wat nog nie van hierdie tegnologie gebruik gemaak het nie, om dit wel te gebruik. En ons is geforseer om mekaar, ons is afstande van mekaar af, ons is nie fisies by mekaar nie, maar die woordjie het toe ewe skielik in persoon baie sterk na vore gekom. Ons kan nie in persoon by mekaar wees nie, maar ons connect op ander maniere met mekaar. Ons het kontak behou. Lang al terug was jy nou baie, ek wil amper sê, gevorderd as jy geskype het. Vandag geskype nou maar net nog enetjie van hulle, hy staan daar iewers in die ry. En ons allemaal zoom. En ons allemaal kuier met ons families met WhatsApp video call. En jy kan 'n span van 8 by mekaar maak. Oor die uithoeke van die wêreld. Dis die mooi. Dis die wonderlike, dis die voordeel. Dit bring ons naby die wat ver is. En ons verloor die wat naby is. Kan ek om vir julle demonstreer? Jy sien lyk het as jy in 'n restaurant instap en jy sit daar, jy kiek hoe lyk die mense wat daar aan my tafel sit. Hulle sit langs mekaar aan my tafel en eet elkeen met sy foon in sy hand. Dan hulle allemaal is op 'n ander plek gekonnek. Dit bring die wat ver is naby en die wat naby is ver. En dit bevorder hierdie eensaamheid ding. Die nuutste tendens is die poging met die 4-dag werksweek wêreldwyd wat nou momentum gevat het na COVID. Want die meeste mense begin nou remotely te werk. En dit dra verder by tot hierdie vereensaming. Die oomblik toe die ouens remotely begin werk, toe moes hulle beraders in plek kry en elke tweede, derde maatskappy het beraders om die mense te help, want hulle vereensaam, hy sit daar en werk van die huis af remotely. En hy het meer kontak met sy werksmense nie, dis die hele tyd via die mediums tot hulle beskikking. En hierdie goed vat momentum. So aan die een kant is dit 'n voordeel en aan die ander kant het dit 'n geweldige negatiewe effek. Want dit vereensaam ons. Kan ek om net nog 'n bietjie verder vat. Met navorsing wat in 2020 gedoen is, wêreldwyd, kan daar teen die jaar 2030, dis nou oor 8 jaar van nou af, 30% meer enkellopendes in die wêreld wees as 10 jaar terug.
Dis nie die getal wat mense trou wat opskuif en hoor opskuif nie. Maar dis ook die persentasie wat glad nie trou nie, wat opskuif. En al die enkelopenis is wêreldwyd gekonnek. Maar hy het geen verantwoordelikheid teenoor niemand. Hy lewe net vir homself. En dit dra by tot hierdie vereensaming. Mense word antisosiaal. Want die mag van eensaamheid bring verwydering. Kyk die geweldige stryd. Net om 'n groep mense by mekaar te kry op enige terrein. Die eerste vraag wat hy vra, kan ek online inskakel? En dit dra alles by tot hierdie vereensaming. Luister, alles dra daartoe by. Ons werk remotely, ons kerk remotely, ons doen besigheid remotely. Dit word vir jou tot afgelewer. En ons besef nie die gemak wat ons het. Eis sy tol aan die ander kant nie. Ons vereensaam en ons verarm. En ons wend ons tot ander maniere van inligting deel. Voor hierdie tegnologie daar was, het jy maar iewers by iemand raad gevra oor 'n ding. Wie is vandag ons leermeester? Google en Facebook en WhatsApp groepe. Vir elke hoek en draai is daar 'n WhatsApp groep. Die maas met hulle babietjies behoort aan 'n WhatsApp groep, hulle tot ouderdomsgroepe. En die ouens in hierdie belangstellings het WhatsApp groepe, en daai stokperkies het WhatsApp groepe. En daai ouens het WhatsApp groepe, tot die ouens aan die straat het WhatsApp groepe, jy het 'n WhatsApp groep in jou familie. Ons het almal groepe waarmee ons kommunikeer. En intussen, so goed as wat dit is, dra dit by tot vereensaming. Terwyl ek nou op die goed ingesteld is, kyk ek ons nou bietjie hiervoor, en dit was so opvallend. 'N Vrou met 'n haar kleuter vra vraag op Facebook. Sy het hierdie probleem met haar kleuter en sit 'n foto daarop. So, zap! Let daai kommentare so. Sy kan daar deur gaan kyk wat sy gaan. En ons besef nie. So goed en nice as wat dit is, is dit besig om ons te vereensaam. En ons gebruik almal hierdie voorbeeld, hierdie voordele daarvan. Ek gebruik dit ook. My kinders is ver hiervan af. Ons maak ook video calls. Dan lê ek en my vrou hierdie kant op die bed en die kinders lê daai kant op hulle bed en ons gooi 'n video call en ons lê mekaar in gesels. Want ons sien mekaar min. Maar in watter mate dra dit by al hierdie wonderlike goed tot ons beskikking, tot eensaamheid? Daarom beweeg die wêreld al hoe meer met hierdie humanistiese aanslag. En jy jou regte, en jy jou regte om op te staan. Alles gaan oor hierdie selfgesentreerdheid. Sonder om te besef, dis 'n dous vir eensaamheid. Nou kom ons met hierdie agtergrond wat ek geskets het, en hierdie scenario wat ons geskets het, nou kom ons na Psalm 25 toe. Ek weet nie wat ek hier raai oor losie, maar hy het 'n nuwe battery, en hy ding vat nou spoed. Psalm 25. Sal ek ook nog maar net so gaan tot die tyd nou daarmee heen is, en gaan ons maar volgende week aan. Gee David vir ons sy belewenis van eensaamheid en die effek wat het op hom het. Al is hy omring deur sy vyande, staan hy alleen. En hy gee vir ons hierdie beskrywing in hierdie psalm.
En die eerste wat hy vir ons opwys, en ek gaan net die een vers vir jou lees, dit kom 'n paar keer deur. En dit is in ons tekst van oordenking in vers 17. Benoudhede het my hart, die benoudhede van my hart is wyd uitgestrek. Lei my uit my angste. Eensaamheid en vrese loop saam. Ek wil het graag net weer in die praktijk verduidelik en dit daarvan af net inwerk. Lang al terug was al die erwe oop en jylle onthou die frustratie met al wat een smous is, het elke aand aan jou deur kom klop en dan wil hy nou sy ding kom demonstreer. Toe kry ons palissades. Eers ek het draad heinings, toe prekon heinings, toe palissades. En het geef vir ons een veilige zone, dit hou die eerlijke mense uit en die ander ouwens kan bo oorklim. As gevolg van ons vrese, en as gevolg van ons behoefte na privaatheid, bou ons mure om ons. As ek baie keer so ry en ek kyk na ouens se grensmure wat hulle gebou het, dan dink ek myself, hierdie ou, ek wonder hoeveel huise kon hy gebou het met daai stene. Daar kon mense in gebly het. En daai mure pronk tot en tot. Wat gebeur? Vrese maak dat mense mure om hulle bou, om hulle self te isoleer, om hulle self te beskerm. En David sê, sy benoudhede is wyd uitgestrek. Hoe maklik, wanneer ons eensaam raak, dan bou ons hierdie mure om ons, min wetende, dis eindelijk benoudhede, wat ons een bykie kamoufleer. Hoe mooi as iemand begin eensaam raak, hoe vinnig bou hy mure om hom, om kritiek buite te hou. Hy onttrek hom, want ek stel nie belang in hierdie kritiek nie. Ek moet myself beskerm, nou maak hy een kokon om hom. En hy bou hierdie mure om kritiek buite te hou, of om seerkry uit te hou. Soms is hy mure een goeie wegkryplek, en hy besef nie die skade wat hy aan homself doen nie. En soms word hierdie eensaamheid weggesteek met maskers en met 'n front en met iets anders om dit te kamoufleer. David beskryf sy vrese, sy angste, dit wat hom dryf tot eensaamheid, en onthou hierdie word saam met die eensaamheid teks genoem, dit maak, dat ek my onttrek, om myself te probeer beskerm. My benoudhede is wyd uitgestrek. En ons isoleer onsself uit vrees vir verwerping, vrees vir mislukking en noem al die vrese wat jy aan kan dink. Vrees vir mense se kwetsende woorde, vir mense se vuil kyk, vrees vir dit, vrees vir dit. En al hierdie goed, pak die modder so om hy kokon vas. En ek dink, ek beveilig myself, terwyl ek myself verarm, terwyl ek myself sterk benadeel.
Jy weet, in die ou tyd, as ek nou die ou tyd noem, in die vroeër eeue het hulle die pilaarheiliges gehad. Die pilaarheiliges het palen geplant in die grond en vir hom 'n huisie daar bo op gebou. Dan het hy daar bo gaan bly, want hy sonder hom nou af van die wêreld. Nou is hy, dis hoekom hy 'n pilaarheilige was. En hy kom met niemand in kontak en in aanraking nie, en sy familie en wie ook al naby hom is, moet nou maar sy benodigdhede vir hom bring, en hy tel dit met 'n emmer op en so aan. En hy bly daar. Dit was 'n pilaarheilige genoem. En hy het geglo. Hy sonder hom af van hierdie wêreld. En eindelijk is dit niks anders te as hierdie geweldige eensaam lewe waarmee hy homself besig hou nie. Vrese is die eerste stap wat mense dryf tot eensaamheid. Hy gaan soek 'n wegkry plek. Hy gaan soek 'n ander veilige plek. En dis wat Dawid hier beskryf in Psalm 25. As jy na die hele Psalm gaan kyk en jy vat die hele konteks van hierdie Psalm, het vrese 'n geweldige invloed. Ek gaan die volgende drie verhaas, ek is reeds by my tyd, verdra my net nog so reiliekie. Ek gaan dit bietjie vinnig probeer deurdruk. Die oomblik wanneer vrese ingeskop het, en hy begin bydra tot hierdie eensaamheid, dan gaan haal hy sy maaikie, want vrees is nooit alleen nie. Vrees het iemand, ons gebruik die woord back, ne? Vrees het altyd iets in iemand wat hom gaan ondersteun. En wie is daai ondersteuning? My eie gedagtes. My eie denkpatroon. Ek lees vir jou Psalm 25 vers 20 en 21. Bewaar my siel en red my. Laat my nie beskaamd staan nie, want by u skuil ek. En hier beskryf hy sy eie binnentoestand. Wie is jou siel? Jou siel is wie? Jou wil, jou intellek en jou emosies. Dis wie jy is, is jou siel. En daarin verskil ons allemaal van mekaar. En nou sê Dawid, bewaar my siel, bewaar my wil, my denke, my emosies. En hy bid het van die Here, laat my nie beskaamd staan nie by u skuil ek. En dan gebruik hy die woorde in vers 21, laat vroomheid en opregtheid my bewaar, want u verwag ek. As eensaamheid pos gevat het, dan word hy kos gegee. En daai eensaamheid word kos gegee met vrees en met my eie gedagtes. Hierdie eie gedagtes wat my selfwaarde afbreek. Hierdie eie gedagtes wat vir my al hierdie goed kwyt maak en wys maak, wat vrees nou weer verder voed. En ek begin die wêreld om my te kritiseer. En allemaal is fout hier om my. En allemaal is verkeerd. En ek regverdig my eie denkpatroon, sonder dat ek besef hoe ek daai eensaamheid kos gee. En ek hou hom lewendig. En eensaamheid is niks anderste as selfsugtigheid nie. En daai selfsugtigheid word geregverdig met my gedagtes. En Dawid bid, Here, bewaar my hiervan. Bewaar my siel. Help my om op u te fokus. Om my te weerhou. Om eensaamheid kos te gee. Maak nie saak van watter kant af hy kom nie. Die derde voorbeeld in hierdie Psalm is vers 7, vers 11 en vers 18, en is die voorbeeld van sonde, wat verder bydra tot eensaamheid.
Vers 7 bid David, dink nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie. Dink aan my na u goedertierenheid om u goedheid ontwil, o Heere. Vers 11, om u naam ontwil, Heere, vergeef my ongerechtigheid, want het is groot. Vers 18, aanskou my ellende en my moeite, vergeef al my sondes. David waak om nie broeiplek vir sonde te gee nie. En aan die andere kant maak hy seker dat die sonde van die verlede nie bydra tot sy huidige toestand nie. Ek kan vir jou twee voorbeelde daarvan gee en ek kan dit net aanhaal. Die verlore seun in Lukas 15, die jongste, kom op een dag en hy soek sy goed, hy wil nou waai, hy gaat nou bykie, hy gaan nou oorsee, hy gaan nou bykie iets anders te doen, en hy gaat nou pad vat die kant toe, en hy sê vir sy pa, ek gaan nie terugkom nie, ek soek my goed, en ek wil nou waai, gee my erfdeel vir my somme nou, ek erf terwyl pa lewe, gee my goed vir my dat ek gaan. Die Bybel sê, hy het sy goed uitgeleef, en hy het losbandig geleef, en alles wat saam met het gegaan het, en toe gaan sit hy daar langs die varkbakke, en hy verlang om sy maag te vul met die peule wat die varke eet. En sy sondes sit hom aan die dink. Kyk waar sit ek. Ek meen een jood, hy eet nie eers een varkie, dan moet hy die goed oppas. En hier sit hy een modderbokke oppas, en hy verlang om sy maag te vul met die peule wat die varke vreet. En hy dink terug, my pa's huis, was daar oorvloed van alles. Kijk waar sit ek. Die tweede voorbeeld, sonde wat eensaamheid bring. Die voorbeeld van Samson. Terwyl hy so lekker op Delilah se skoot lê, is hulle twee saam. En toet sy hom uitverkoop. En hulle steek sy oë uit. En hy gaan maal. Groot klip, nog een klip boop hom, paal aan hom, al in die rond, hulle maak hom vast as 'n donkie. Sy oë is uitgesteek. En hy draai al in die rond. Al wat hier raai man sy kop draai, kan jy by jouself dink wat dit sal wees? En sy sonde het om in die grootste eensaamheid denkbaar te bring. Ek sluit af. Moenie eensaamheid kans gee om wortels te skiet nie. Hy laat hom nie sommer net afskit nie. Want hy is soos 'n parasiet. Klou vir al wat hy werd is. Want hy wil by jou bly. Die uitstaande kenmerk in hierdie hele psalm is David se soeke na die uitkoms. Dis soos daai maalkolk en daai doolhof wat jy vir die kinders gee om dan met sy paadjie daar uitkry. En dan loop hy hier vast, en dan loop hy daar vast, en dan loop hy daar vast, en hy net uit hierdie plek van eensaamheid uitkom. En as net een uitweg, en kort as hy hier in 'n ander doodloopstraat, let op hoe beskryf David hierdie soeke van hom, om uit hierdie eensaamheid uit te kom. Vers 4, Here, maak my u weë bekend, leer my u paaie, vers 5 tot 8, Lei my in die waarheid en leer my, want u is die God van my heil. U verwag ek die hele dag. Dink, Here, aan u barmhartigheid en u goedertierenhede. En dan gaan hy so aan, dink nie aan die sonde so my jeug nie. Vers 8, die Here is goed en reg, daarom sal die sondaars leer aangaande die weg.
Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer. Al die paaie van die Here is goedertierenheid en trou. Vir die wat sy verbond in sy getuienisse hou, vers 12. Wie is toch die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies, vers 15. My oë is altyd hier op die Here. Hy sal my voete uit die net uitlei. Daar is 'n uitkoms. Daar is 'n uitkomsplek. En dis die oorhoofse gedagte in hierdie hele psalm. In Dawid se eensaamheid roep hy tot die Here. En hierdie woorde, die weg van die Here, die weë van die Here, die pad van die Here en hoe die Here lei, word herhaaldelik gebruik. En dit was Dawid se soeke om uit hierdie eensaamheid uit te kom. En jy mag aanvanklik taai wees en later kry niemand jou daar uit nie. Kan ek dit in 'n ligte lyn sê? Nie eers die winkels met hulle woens. Jy stuur iemand anders om vir jou saam te bring, hulle het ook 'n pensionariskaart. Dis hoe ver eensaamheid mense verongeluk. En jy besef nie die geweldige invloed wat dit het op jou bereikbaarheid vir die Here nie. Ons het verlede week gepraat oor die drieledige lewe. En as daar een ding is wat hierdie lewe wil verongeluk, dan is dit eensaamheid. Mag die Here hierdie woord in jou hart lewendig maak. En bid asseblief vir die week wat voorlê by die radiostasie en volgende week se boodskap en die week daarna. En dat die Here 'n groot en 'n kragtige werk sal kom doen. Hy het gekom dat ons lewe in oorvloed moet hê. Hy het nie geleer dat ons moet gaan sit en wegkrimp nie. En bid daarvoor dat die Here vir ons dit sal kom doen. Kom ons buig saam in gebed voor die Here. Here, ons het begin met daai skrif. Dis nie goed dat die mens alleen is. Dit het so deur my gedagtes gedraai. Ons kan by 'n kleuterskool wees, ons kan by 'n skool wees, ons kan in 'n aftreeoord wees. Daar's mense oral om ons. En die eensaamheid is enorm. Ons kyk na die liggies in die aand, almal se stoepligte wat brand en almal se huisligte wat brand. En die eensaamheid is onhoorbaar groot, onsigbaar, totdat jy naby kom. Dan wil daai eensaamheid sommer aan jou ook omkleef. Kom na by iemand wat eensaam is, dan dink daar eensaamheid, hier is 'n nuwe customer, kom ek klim op hom ook. O Here, ons het vir u so nodig, want die mag van eensaamheid verwoes mense, dit verwoes hulle passie, dit verwoes hulle lewe. Dit verwoes hulle bruikbaarheid. En ons roep tot u, soos ons in die openingsgebed ook geroep het. Sal u deur die werking van u Heilige Gees u vinger kom druk waar die sweer van eensaamheid moet. En dat u sal ingryp
deur u kragtige werking.